Here, ons lees in die woord dat toe U hemel en aarde geskaap het, toe U alles gemaak het wat daar is, het U gees daaroor gesweef. Was U gees daar teenwoordig? Was U daar gewees? En Here, in die Nuwe Testament hoor ons dat ons as kinders van U die gees ontvang het nadat het uitgestort is. Dat dit daar dieselfde gees is wat by die skepping was, wat ook nou in ons is en hier met ons is. Daarom kan ons net hier verwonderd staan om te weet dat daar die Skepper God, Hy wat daar was van die begin af, Hy wat die natuur geskaap het, elke plantjie en diertjie, Hy wat het offer dat rede, daar die selfde gees, daar die selfde God, is vanoggend ook hier met ons. Dank Here dat U genade genoeg is vir ons. Dank U dat Jesus Christus se opstanding vir ons getuienis is en die rede is waarom ons vanoggend hier is. En mag die Heilige Gees hier met ons wees. En mag Hy met ons praat hier waar ons ontmoeting met die lewendige Here het. Amen. Geliefdes, kom ons antwoord met die volgende lied.
Gemeente, ons is in lijdenstijd. Nou wat is lijdenstijd? Lijdenstijd is spelmens met een lang ei. So wat is lijden met een lang ei? Dit is als mens zwaar krijgt, als daar iets op jou pad komt. En in lijdenstijd denk ons specifiek aan Christus, wat geleid het vir ons sondes. Wat een pad moes geloop het, waar sy vriende, die mense om hom, die disciples, van hulle om begin verraai het, om achtergelaat het, waar die mense wat in skares rondom hom geluister het, na sy stories, na al sy gelykenisse, en hom aanbid het as die Here, op een dag begin besluit het, maar hierdie persoon is nie ons Here, en waar hulle geskree het, kruisig hom. So Jesus moes een moeilike pad geloop, maar hierdie pad het hy geloop vir ons, dat ons as sy kinders verlos kan word van die dood, dat hy deur sy bloed en dit wat hy gedoen het in die kruis, vir ons sondes kon betaal. En daarom, laat die rivkerre ding nie doodmaak, gauw hier, lees ek vir ons Psalm 119, daarom die hele psalm, en is ons een lang psalm, maar vers 105, bekende gedeelte, wat vir ons sê, die woord is die lamp, wat my die weg wys. So Godse woord, die Bybel, dit is die lig wat vir ons ons pad wys in die lewe. En op hierdie lydenspad wat ons loop saam met die Here, is dit jy sy woord, wat die lig is vir ons lewe. En daarom steek ek net 'n kersie aan, as 'n simbool en as 'n bewys daarvan, dat Godse woord, sy Bybel, vir ons as kinders van hom, die pad is na die ewige lewe. Dankie Heer vir die moeilike pad wat u moes geloop het. Here, ons verstaan dit nie elke dag, en ons weet nie hoe dit moontlik moes gewees het vir u om dit te doen nie. Maar u het daardie pad geloop vir ons elkeen. En mag ons in hierdie lijdenstyd, die tydperk voor Paasfees, net weer opnuut daaroor dink, dat u vir ons ontsettend baie lief het, en dat u 'n hoë groot prys moes betaal het, vir ons elkeen se sondes. En daarom is ons nou vry, en daarom moet ons leef volgens u wil. En daarom moet ons naby aan u loop, naby u loop in u voetspore. En daarom moet ons as 'n gemeente ook bly loop in daardie spore, en daardie voorbeeld volg, wat u vir ons gestel het. Ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons staan weer, en dan antwoord ons, en sê vir die Here dankie, vir dit wat hy vir ons aan die kruis gedoen het, deur die sing van die volgende liedere. Kom ons staan asseblief. Oh.
Die wet van die Here is 'n ding wat ons gereeld hoor. Mense sou kon vra, waarom moet ons so gereeld hoor van die wet van die Here? Want ek ken dit mos. Maar in ons daaglikse bestaan en lewe, as ons eers besig is met ons eie dinge en met al die verantwoordelikhede wat ons in ons lewens het, by die skool of by die werk, by die huis, dan is dit so maklik vir ons om te vergeet van dit wat die Here van ons vra. En daar waar Moses die 10 gebooie ontvang het, staan daar twee dinge uit, wil ek twee dinge uitsonder. Dat die eerste 4 gebooie gaan oor jou verhouding met die Here. Dat dit vir God ononderhandelbaar is, dat hy jou enigste God is, en dat jou belangrikste doel in die lewe is om hom te verheerlik. Daarom moet jou lewe van so 'n aard wees, dat dit tot eer van die Here spreek. Want onthou ons as mense, en ons as gelowiges, soos ons dit sien en verstaan, ons is nie maar net hier op die aarde per toeval. Ons is geskape deur God en hier geplaas, want ons eerste doel is om hom te verheerlik. Daarom moet ons saam met die hele skepping en saam met al die engele die Here aanbid en hom verheerlik. En 'n manier, in een van die belangrikste maniere hoe ons as gelowiges, as kinders van die Here dit kan doen in ons alledaagse bestaan, is om deur ons lewens op 'n spesifieke manier te leef. En hoe ons dit ook dan doen is vanaf die 5de gebod wat gaan oor ons medemens, van die 5de gebod tot die 10de gebod. Dat dit beteken dat ek het 'n verhouding met God en ek wil my lewe dan nou inrig volgens sy wil vir my lewe. En dan beteken dit dat ek ook teenoor my medemens, die mense in my gesin, my familie, my vriende, my kollegas by die werk, my klasmaats by die skool, dat ek op 'n sekere manier teenoor hulle moet optree. En dat hulle kan sien deur hoe ek leef, dat ek 'n kind is van die Here. En dan moet ons elkeen bieg vanoggend, dat die afgelope week het ons ten minste op een van daardie gebooie gefaal. Het ons gestruikel. Was ons vir 'n oomblik daar in ons eie sonde so vasgevang weer, dat ons vergeet het van hierdie opdrag van die Here. Dat is of ons verhouding met die Here laat in die steek gelaat het, of met ons medemens gesondig het. En daarom het ons die kruis wat hier voor is. Daarom het ons die kruis wat soos 'n lig skyn in ons lewens. Om daar waar ons neergeval het die week, daar steek die Here weer sy hand uit na ons en sê, my kind, ek het jou ontsettend baie lief. En daarom het ek gesterf aan die kruis. En daarom het ek gesterf aan die kruis vir juis vir hierdie dinge wat jy die week aangevang het. Die dinge wat nie reg is in jou lewe. En ek gaan nou so 'n minuut van stilte gee waar ons net so reflekteer oor die week wat verby is. Miskien het daar iets ergs gebeur, het jy jouself vererg vir iemand, of dalk het jy iets verkeerd gedoen, verkeerd opgetree, iets verkeerds gedoen. En dan moet jy vanoggend vir die Here jammer vra daarvoor. Ek gee so 'n minuut van stilte waar ons net in stil gebed dink oor die week wat verby is.
Here, ons dra hierdie dinge wat ons mee worstel, waaraan ons dink en reflekteer oor die week wat verby is. Ons dra dit op aan U, Here. Dat U ons daarmee sal help en ons weet U het ons vergewe aan die kruis. En baie baie dankie daarvoor vir daardie vryspraak. Amen. Geliefdes, ons gaan ons lofliedere, loflied sing, genade onbeskryflik groot, 'n wonderlike besonderse lied wat van ons wat praat en getuig van die Here se genade ook vir ons. Kom ons staan asseblief. Here, dankie dat ons vanoggend deur dit wat ons gehoor het, gebid het en gesing het, net weer eens kon besef dat U 'n God is van genade en dat U 'n God is van geregtigheid. En daarom moes U seun aan die kruis gesterf het vir ons sondes. En Here, waar ons nou gaan weer lees uit die woord, Here, en gaan luister na die preek, sal U ons help om te fokus op die hier en nou. Want ons is nie maar net per toeval vanoggend binne hierdie kerk gebou nie. En ons luister nie maar net per toeval na hierdie preek nie. U wil hê ons moet luister na die stem en U wil hê ons moet iets hoor wat ons kan deel maak van ons lewe. Kan deel maak van ons week wat voorlê. En mag U ons bewus maak van die feit dat U met ons nou wil praat. Here, ons bid al hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat U 'n God is van genade. Amen. Ons tema vir vanoggend is dat lydenstyd 'n tydperk is waar ons opnuut weer gesê word deur die Here, beveel word en ook uitgenooi word om te luister na die Vader se stem vir ons lewens. En vir ons as gereformeerdes is die Bybel ons eerste bron daarvoor om te luister van God vanuit sy woord en daaruit te leer. So kom ons lees saam met Jesaja 50 vanaf vers 4. So die woorde verskyn op die skerm, maar jy kan ook uit jou eie Bybel uit saam ook so lees. Jesaja 50 vanaf vers 4. Hier en daar sal ek dalk iets net bietjie herhaal om net julle aandag te vestig op
'n spesifieke woord of gedagte. Ek begin vir ons lees. Die Here my God het my geleer om die regte woorde te gebruik. Die regte woorde te gebruik. Sodat ek die wat moeg is kan moed inpraat. So die Here leer my regte woorde sodat ek vir die wat moeg is weer moed kan inpraat. Elke môre laat hy my opnuut weer luister. Hy laat my luister soos 'n leerling moet luister. Deur 3 keer word die woordjie luister hier gebruik. Vers 5. Die Here my God het my geleer om te luister. Ek was nie teen hom opstandig nie. Ek was nie ontrou aan hom. So die Here leer ons om te luister na sy stem. En ons is almal leerlinge. Ons almal is soos kinders voor die Here en ons moet leer by die Here. Vers 6. Ek het my rug gehou vir die wat my slaan. My wang vir die wat my baard uittrek. Ek het my gesig nie weggedraai toe ek bespot en bespoeg is nie. Ons gaan nou 'n bietjie uitvind wat hier aangaan. Waarom praat dit so oor? Vers 7. Die Here my God help my. Ek sal nie teleeggestel staan nie. Ek sal my nie ontstel nie. Ek weet ek sal nie in die verleentheid kom nie. Hy wat my onskuldig sal verklaar, is naby. Wie wil 'n aanklag teen my inbring? Laat ons elkeen sy saak stel. Wie wil my aankla? Laat hom vorentoe kom. Vers 9. Die Here my God help my. Wie sal my dan skuldig verklaar? Dit is verby met almal wat my beskuldig, soos met 'n lap wat deur motte gevreet word. Wie van julle dien die Here en luister na sy dienaar? Sê het herhaal weer, wie van julle dien die Here en luister na sy dienaar? Dis hierdie dienaar wat hy van praat. Wie in die donker loop en geen lig sien nie, moet op die Here vertrou, moet op sy God steun. Maar julle wat vure aansteek, wat brandpyle gereed maak, sal julle sal in julle eie vuur brand. Deur julle eie brandpyle sal julle doodbrand. Dit is my mag wat dit oor julle bring. Julle sal beland in die plek waar die pyn nooit ophou nie. Ons lees dan net tot daar. Om te verstaan wat in hierdie gedeelte aangaan, moet ek so bietjie net vir ons almal net 'n bietjie so geskiedenisles gee oor wat gaan aan hierso met die volk van die Here en waarom skryf Jesaja 50 hierdie woorde. Want as ons verstaan wat met die volk aangaan, dan verstaan ons wat bedoel hy hiermee. Waarom kry hy hierdie openbaring? Waarom sê hy hierdie profetiese uitspraak vir die volk van die Here? En waarom moet ek en jy vanoggend luister en dit ook hoor? Veral met die klem op om te luister na die Here se stem. Nou die volk van die Here, die Israeliete was hulle het van die pad af gegaan. Bedoelend hulle godsdiens, hulle manier van leef van God se gebooie en toe die Here vir hulle gesê as straf vir julle gaan ek julle laat as gevangenes geneem word en ek gaan julle wegvat uit julle land uit. En ek gaan julle stuur na 'n vreemde land waar julle baie pyn en mismoedigheid en hartseer gaan ervaar, want dis die straf wat ek vir julle gee. En in daardie vreemde land gaan julle met mense te doen kry wat vir julle vreemd is. Hierdie mense gaan ander gode aanbid, hulle gaan 'n ander kultuur hê, hulle gaan ander tale praat en dit gaan sommer net vir julle sleg wees wat met julle gebeur. En toe luister die volk nie na die profete nie en toe gebeur dit dat hulle weggeneem word. Nou die land waarna toe hulle weggeneem het, as mens nou dink waar Israel vandag is, na die ooste van Israel. Die noordooste van Israel, waar vandag waar Irak, Iran, daai areas is, meer Irak spesifiek, was daar 'n koninkryk met die naam Babylon, 'n stad met die naam Babylon, die Babiloniese ryk. En die mense van die Here was gevangenes geneem en weggevoer na daai plek. So dis verskriklik om te dink dat daar letterlik nou 'n ander land se volk en gekom, se soldate gekom en hulle het die kinders van die Here letterlik met kettinge vasgemaak,
Die wat nie wil saamgaan nie, was doodgemaak by die voet. En die mense het letterlik alles verloor. Hulle het hulle besittings verloor, hulle het hulle status verloor. As hulle 'n belangrike persoon was, het dit niks meer saak gemaak. Hulle was almal op dieselfde vlak weggeneem as slawe na hierdie vreemde land. En onthou vir 'n Jood was dit 'n verskriklike ding. Want nou is hulle weg van die tempel af, want nou vir die Jode was het hulle gesien dat die tempel dit is waar die Here is. Dit is waar God is. Maar nou word hulle weggevat na vanaf hierdie tempel af. En die tempel word nog verwoes ook. So waar is die Here nou? Die Here se huis is weg en dit lyk of die Here hulle verlaat het. En nou gaan hulle na hierdie vreemde land toe en vir die Jode was dit ook erg want nou moet hulle tussen heidene gaan leef. Tussen mense wat ander gode gedien het en ons weet mos hoe die Israeliete, die Jode, hoe streng is hulle met higiëne, oor wat se kos hulle mag eet, met wie hulle mag in kontak kom. Eers skielik is al daai wette nou moeilik om na te kom. Want hulle is in 'n heidense onrein gebied waar hulle self bevind. En in hierdie tydperk wat hulle nou weggevat is, kom daar van Persie af, van die Iranse wêreld af, kom daar nou 'n nuwe koning, 'n nuwe koninkryk en hy beklei nou weer met die Babiloniese koninkryk. So die Israeliete is hierdie klein volkie, maar hulle is nou vasgevang in hierdie oorlog tussen twee groot wêreldmagte. En die Persiese mag wen en hulle sê nou vir die Jode wat nou slawe is, julle kan nou maar weer teruggaan na julle land. Want ons is nou, julle is nou nie meer vir ons belangrik hier want ons is nou besig hier met ander dinge. Julle kan nou maar weer teruggaan na julle land. En is in hierdie tydperk wat profeet Jesaja veral hierdie die middelste gedeelte van die boek geskryf en hierdie profetiese uitsprake gemaak. Want nou is die Israeliete op 'n stadium in hulle geloofslewe en in hulle fisiese lewe waar hulle worstel met die Here. Waar hulle wêreld uitmekaar geskeur is. Waar hulle vir dekades lank verneder was. Waar hulle nou wonder waar is die Here? Want vir dekades lank het dit vir hulle gevoel of die Here stil is of die Here nie met hulle praat meer nie. Nou of die Here nie meer omgee vir hulle. So hulle het deur 'n erge krisis gegaan in hulle geloofslewe. En nou kom die profeet Jesaja en hy sê vir hulle luister na die Here. So moet vir hulle moeilik gewees het want vir jare lank het hulle gesê ons luister na die Here, maar ons hoor hom nie. En nou sê Jesaja vir hulle luister weer opnuut. Leer weer om te luister na die Here. En dis hier waar ons preek dan vanoggend begin. Vir ons as mense moet ons onderskei dat om te hoor en om te luister. Daai twee woordjies om te hoor en om te luister is twee verskillende dinge. Ons het dalk nog nooit so daaroor gedink. As ek iets hoor dan hoor ek dit dalk, ek hoor die geluide, die klanke, maar ek neem dit nie in en maak dit deel van my lewe nie. Ons as man sal kla dat ons vroue praat die hele tyd met ons en gee vir ons bevele en opdragte en hulle sê julle luister nie na ons. Dan sê ons maar ons hoor jou. Maar ons luister nie na wat hulle vir ons vra nie. So om te luister na die Here is anderste as om net te hoor hy praat met ons, hy wil met ons praat. So ons moet luister wat die Here vir ons sê. Ons moet dit wat hy vir ons sê moet ons deel maak, ons moet daaroor dink. En dit moet deel word van ons lewe. Ons dag tot dag se lewe. Want as ons luister na die Here, gee dit vir ons rigting in ons lewenspad. Soos Psalm 119 vir ons gesê het, dan as ons luister na God se woord, aan sy Bybel, ek gaan nou-nou 'n bietjie meer daaroor praat, dan raak dit soos 'n lig wat skyn, soos 'n lamp wat skyn op ons donker lewenspad. En dan maak dit nie saak wat daar buite in ons lewe gebeur en watter krisisse ons deurgaan en watter omstandighede ons deurgaan en waar ook wat ook al in ons land gebeur nie. Ons het hierdie God wat vir ons by ons is en ons luister na hom en ons is loop naby hom die pad saam met hom en sy stem en sy woord skyn soos 'n lig vir ons die pad vorentoe. En ons weet waarna toe om te loop en ons weet wat om te doen.
Want die Here sê vir ons en hy beskerm ons. Nou dis moeilik om te luister in die lewe. En om te onderskei wat is God se stem en wat is die wêreld se stem. En ek wil ek sê die wêreld se stemme. Maar daar's klomp stemme in die wêreld. En dis vir ons baie keer moeilik as Christene om te kan onderskei wat is dit wat die Here vir ons sê? En wat is dit dalk wat ek vir myself sê of wat ander mense vir my sê, wat die duiwel vir my sê, wat klomp dinge in die wêreld vir my sê? Want vir God is dit belangrik dat ons sal luister na dit wat hy vir ons sê. Dat ons sal fokus op wat hy vir ons sê. Nou, hoe luister ek na God? Dit is 'n komplekse ding aan die een kant, want ons sukkel daarmee as gelowiges. Geen gelowige kan vir jou sê, hy weet presies wat die Here vir hom of haar sê. En as hy het sê, dan is dit 'n uitsondering en ek wonder dan of dit regtig so is. Maar aan die ander kant is dit ook 'n maklike ding, want die Here sê hy praat met ons. En daarom is dit vir ons as gelowiges hierdie kuns wat ons moet aanoefen en leer en oefen in ons lewe, soos wat Jesaja 50 vir ons sê, dat die Here ons leer weer opnuut om te luister na wat hy vir ons sê. En dat ons nooit te jonk of te oud is om te luister en te leer oor hoe ons moet luister na God se stem. Nou ons as gereformeerdes en as kinders van die Here sê dat ons eerste bron van hoe ons luister na die Here is natuurlik om te begin by God se woord. Ek kan nie maar net sommer iets hoor van die Here en dit word nie ondersteun deur die woord van die Here. En daarom moet ons as kinders van die Here met ons beginpunt altyd wees God se woord. Dat hierdie heilige woorde wat in al hierdie blaaie staan, in al hierdie hoofstukke en boeke van die Bybel is God se manier hoe hy met die wêreld praat en hoe spesifiek hoe hy met ons as sy kinders daar elke dag vandag nog praat. Hierdie woorde is nie maar net ink op papier nie, dit is lewendige woorde wat vandag nog lewendig is en met ons elkeen nog praat. Daarom begin ons by God se woord. En dan kan ons soos baie karakters in die Bybel wat ook geworstel het met Here, wat is dit wat U vir ons my wil sê? Here, ek lees U woord en ek doen my Bybelstudie en ek worstel met die woord, maar ek het nog nie sekerheid oor dit wat U vir my wil sê. Dan moet ons soos Gideon kan sê, Here, geef my tekens. Here, help my om net duidelikheid te kry. Want as hierdie ding wat U op my hart plaas en wat ek dink ek hoor van U vanuit die woord, ek wil net duidelikheid hê dat dit werklik van U af kom. Want in die verlede het ek dalk goed gedoen en ek gedink dit is wat U wil hê ek moet doen, maar ek het heeltemal die pot misgesit. Ek het heeltemal verkeerd gedoen. Here, gee net vir my duidelikheid. En dan moet ons dit bid, soos Gideon en baie karakters in die Bybel gebid het en gevra, Here, wys vir my, help vir my, dat ek seker maak, ek hoor en ek luister mooi en reg na U stem. En dan moet ons dit wat ons vanuit God se woord en dit wat hy vir ons kom bevestig, moet ons ook kan toets. En hoe ons dit toets as kinders van die Here, doen ons op die volgende manier. Ons ken ons onsself in 'n sekere mate. Ons weet dat die Here nie vir ons iets sal vra wat ons nie sal kan doen. Partykeer twyfel ons in onsself, dit is so. Maar dan sal God ons ook help om 'n sekere ding te kan doen. En hy sal ons die leiding gee en hy sy lig en sy stem sal op ons lewenspad skyn. Maar dan moet ons onsself vra, Here, dit is mos my persoonlikheid. U het my so geskape, U het my hierdie ervaring gegee aan die lewe. Daarom weet ek, Here, dit sal inpas in my lewe. En saam met dit moet ons ook vir ons medegelowiges vra. Mense wat ons ken, vriende, familie. En sê, liewe broeder of suster, ek het hierdie ding gehoor van die Here, ek het al worstel daarmee, en ek het die Here gevra vir tekens, en ek wil net vir jou vra, help my, bid saam met my. En jy ken my mos dan nou. Vra my, of jy weet mos, sal hierdie ding wat ek gehoor het van die Here, hierdie opdrag, dink jy ek sal dit kan doen? Dink jy dit is die regte pad? Dink jy dit is kom van die Here af?
Of dink jy dit kom van die wêreld af, of van die duiwel af? En so kan ons onderskei oor hoe luister ek van die Here af? En hoe kan ek as gelowige op die regte pad wees? Want die probleem kom in, geliefdes, is dat of ons luister of nie luister nie, is daar gevolge daarvoor. En die gevolge is nie noodwendig altyd soos wat ons dit wil hê nie. Want vir Jesaja, soos wat ons hier gelees het, sê hy dat die mense het hom gespot, hulle het hom geslaan, hulle het hom bespoeg, hulle het sy baard probeer uittrek, toe hy geluister het. So toe hy die regte ding gedoen het en geluister na die Here, was dit nie altyd 'n maklike ding. Maar aan die ander kant, vir die mense wat vure maak en self hulle eie pad wil vind en sê, ek gaan my eie pad loop sonder die Here, ek gaan myself my lig maak en dink dis die regte pad om te loop op my lewenspad, sê die Here ook vir hulle, julle gaan in julle eie vuur doodgaan. En ek gaan vir julle stuur na die plek toe waar daar nooit, waar die pyn en die smart nooit op sal hou nie. Daarom, geliefdes, is dit vir ons ontsettend belangrik as gelowiges om te onderskei wat is dit wat die Here vir ons sê. Dat ons sal luister na God. Want as ons versuim om te doen wat die Here vir ons vra, dan is daar gevolge. En as ons doen wat die Here vir ons vra, is daar ook gevolge. Want dit is goeie gevolge. Partykeer sleg, maar op die ou duur, op die lang duur, is dit goeie gevolge as ons getrou is aan dit wat die Here van ons elkeen vra. Amen. Here Jesus, help ons elkeen om te kan luister na U stem. Here, dalk hoor ons niks. Dalk voel dit vir ons of U stil is, of U nie praat nie. En worstel ons om te hoor, Here, wat is dit wat U vir my wil sê? Of Here, aan die ander kant is ons gedagtes in ons kop so besig dat ons so baie stemme hoor. En dat bekommernisse en angstigheid en klomp dinge vir ons dit moeilik maak om te kan luister, werklik te kan luister na U stem. Dan bid ons vanoggend, Here, dat U ons sal help. Dat U al hierdie stemme sal rustig maak. Dat ons sal kan fokus op U stem. Want as ons U luister na U stem en gehoorsaamde is daaraan, dan loop ons die regte pad. En dan is U stem soos 'n lig wat skyn op ons lewenspad. Dat dit donker rondom ons is, maar dat ons op hierdie pad stap wat U vir ons bestem het. Here, mag ons nooit vergeet dat U ons geskape het met die primêre doel, met die heel belangrikste doel om U te verheerlik. En dat ons nie maar net geplaas is op die aarde per toeval nie, maar dat ons hier is vir 'n doel. En vir ons om daardie doel gehoorsaam te wees, moet ons luister na U stem. En help ook vir ons as 'n kerk en gemeente en ook 'n kerkraad wat vanmiddag vergader, dat ons heeltyds altyd sal luister, fyn sal luister na dit wat U vir ons wil sê. Dat ons nie van die pad af sal loop nie, maar op die regte pad sal loop tot eer en verheerliking van U naam. Here, ons bid hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat U 'n God is van genade. Amen. Geliefdes, ek wil net julle aandag vestig op 'n paar afkondigings. Ek wil sommer op 'n hele paar van hulle net julle aandag vestig vir vandag. Wil ek dit noem dat die katekese se afsluiting is nou vanoggend na die erediens, dan sluit die katekese vir hierdie kwartaal af. So baie dankie vir almal wat die reëling tref en die dinge organiseer daar rondom. Ons sien uit om al die kinders, al die katekete almal te sien en saam lekker afsluiting te hou. Dan vanmiddag om 4:00 is dit ons kerkraadsvergadering. So al die kerkraad, soos julle weet, is dit kerkraadsvergadering. En dan wil ek vir julle as gemeente vra om daar waar julle is, 4:00 te bid vir ons as kerkraad. Dat ons as kerkraad sal luister van die Here en dat ons die regte besluite sal neem
en dat ons nie sal luister na al die stemme daar buite nie, maar dat ons sal fokus op dit wat U vir ons wil sê. Dan baie gelukkig aan die Winnie Swanepoel, wat dan hierdie week 82 jaar ook oud word. Dan die kermisverkoping, julle sal kennis neem daarvan, dat op die 25ste maart, so dis oor minder as 2 weke van nou, gaan ons weer kermisverkoping hê, en ons sal dan hierdie week wat nou kom, sal ons communikeer aan julle hoe om te bestel, en hoe die hele proces gaan werk, en dit te adverteer. Dan lidmaatskap ontvang, baie welkom in al die nuwe lidmate, en allemaal wat hier is vanoggend. Julle sal sien, na die hele paar mense oorgekom, na Dispatch Eendrag toe, baie, baie welkom ook aan julle. Dit is baie lekker om te sien, dat mense wil deel word van Eendrag, en mag julle allemaal baie, baie thuis voel, binne die gemeente. Dan in die hospitaal, wil ek net vir, noem dat in die ET is nou na aftree oor toe, ons bid nog vir Jannie van den Berg, dan voorbidding vir allemaal wat daar op die lys is, baie sterkte aan allemaal, en allemaal sy familie, wat dier siekte of alle, of ander nood, dier een moeilike tyd gaan, en ons bid dat die Here se stem vir julle sal duidelik wees, en vir julle sal moed gee, en dat ons as gelowiges sal luister, soos Jesaja sê, en moed inpraat vir ander mense, wat moedeloos is. Dan, by in rou, oom Karel Bakkes is oorlede, baie sterkte aan die Amanda, en dan dink ons ook aan die stel van ek, wat sy seun Werner ook oorlede is. Dan die kalenders, die mense wat in die buitewyke woon. Ons wil vir julle noem, dat julle asseblief julle kalenders moet kom haal by die kerkkantoor. Hier is nog 'n paar van hulle, so asseblief dat julle asseblief julle kerkkalenders dan ook so sal kom haal, asseblief by die kerkkantoor. Geliefdes, ons gaan dan nou afsluit met ons slotlied, 'n besonderse lied, wat diep aan die mense binneste raak, die Onse Vader gebed. Mag dit ons gebed wees vir hierdie lydenstyd, dat ons verhouding met die Here sal reg wees, en dat ons verhouding ook met ons medemens sal reg wees. Want so luister ons na dit wat die Here vir ons wil sê. Na die lied gaan ons staan vir die seun, om die seun te ontvang, en dan sing ons saam die Amen. Kom ons staan asseblief. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan.
Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. Die Drie-enige God is by jou van nou af tot in ewigheid. Geseënde week aan elkeen en kyk mooi na julleself.